God sorg vir die mossies. God sorg vir die diere. God sorg vir die plante. En God sorg vir jou. En is jy dalk bekommerd oor die dag van môre? God sorg vir die mossies en God sal sorg vir jou. God sorg vir die mossies en God sorg vir die diere en God sorg vir die plante en God sal sorg vir jou. En is jy dalk bekommerd oor die dag van môre? En God sorg vir die mossies en God sal sorg vir jou. Ek het gelike dat ek maar my sondes vertel om te sê Benny Hinn vra $30,000 as jy saam met hom op die verhoog wil sit. Daar het hier so 'n storie bestaan nie. Ek het dit gehoor, 'n sitkamer storie, en ek het dit verder gedryf en ek het vir Benny Hinn sleg gemaak. En wie sê nie miskien 'n sondaar het voor die TV gesit en hy wou na Benny Hinn kyk en hy het Roye se woorde gehoor, Benny Hinn is vals. En hy het oorgeskakel en die week daarna gesterf en nooit tot redding gekom nie. Pas op wat ons sê. En dit is wat ek wil afsluit mee. Hier in die nuus is die laaste tyd nou verskriklik van hierdie mega pastoor wat geskei is en dit. Ek kan ook foute gaan uithaal. Ek kan vir jou in 'n halfuur klomp foute uithaal en hy sal by my 60 foute uithaal. Maar hoor gou mooi, nou sien ek een ou wat baie prominent is, klim op en hy noem die pastoor se naam en hy sê hy's 'n aap. En ek dink by myself, wat doen jy? Hier was 'n student by ons wat oor daai selfde pastoor het ek hom gewaarsku, nie eenmaal nie, nie 10 maal nie, meermale gesê, hou op saam met die joernalis van 'n rapport loop en hierdie pastoor probeer afbreek. Hierdie pastoor het miskien 'n fout gehad met 'n egskeiding en hy het dit probeer interne oplos. As Stefan 'n fout gehad het in my bediening, hardloop ek mos nie sosiale media toe en ek vertel vir almal, ek gaan nou vir Stefan uitsort nie. Is ons reg? Ons sorteer dit mos by onsself uit. Nou kom 'n storie in die koerant, die pastoor het geskei. Dis nie my en jou besigheid nie. Ek en my vrou wil 12 keer al geskei het. Ek bly liewerster daar uit, want dit gaan nou verskriklik lekker met my en my blommetjie. Of my kaktusplantjie. En daarom, ek gaan nie sulke uitsprake maak nie. Want môre, daar staan ons in die skeihof, oor wat ek saai, maai ek. Hoor gou mense. En die ou wat hier was, wat sy mond so vol was, hy het na 'n ander land toe gegaan vir sendingwerk, en ek het gesê, ek stuur jou nie uit nie. Ek bless jou nie. En jy moet vrykom oor hierdie wat jy 'n manie het, jy's nie meer oor Jesus nie, jy's net oor hierdie pastoor. En hy het homself gaan ophang in hierdie ander land. Ek het dikwels gesien, as jou mond vol is van ander, my mond was al baie vol van ander. Ek het by myself die streep getrek. As ek sien hierdie ding bedreig die Christendom en ek het bewyse, dan sal ek dit openbaar. Verder bly ek by dit weg. Dit het niks met my te doen nie. Kyk hierdie mense wat byvoorbeeld sê, ons slaan nie mense. Hulle was reg, 2016 het ek jou geklap. Verstaan? Maar ons loop 'n klappie net hierdie. Maar die feit is, of rooi is dit slawe. Hulle is seker reg. Hulle moet miskien net kom 'n week saam kom kuier. En dan sien iemand moet die slawe kos gee. Hulle moet miskien saam kom kuier en ons Miskien ons bankboeke oopmaak en sien dat uit die 40 slawe uit 35 nie betaal nie. Niks op julle nie, hoor. Julle hoef niks sleg te voel nie. Ek wil mense adresseer daar buite. Verstaan julle? Wat kyk jy nou so terug? Wat kyk Jandro agtertoe? Ja, o, hy dink ek praat met iemand daar. Okay, Jandre is maar so. Okay, hoor gou mooi. Mense, kom ek en jy, pas op wat ons sê. Maar nou moet ons by die punt kom. Hierso. Kyk toe ek en jy opsit. Ons advertensie. Okay. Ons stuur, want ons wil mense lok. En wanneer hierdie podcast uitkom, is ons 'n podcast. Dan gaan ons dit beslis mos nou adverteer en dit gaan Mense het gedink ons gaan letterlik beklei. Beklei. Even Fred se vriend, vra vir Fred, het gedink ek en jy gaan vuislaan En daar's vandag, mense wat gesê het, dat jy sal verloor. Nee, hulle het gesê ek gaan wen. Maar okay, kom ons los dit nou daar. Kom ons kom 'n bietjie by 'n ander ding. Die nagmaal. Stefan, en ek sê dit nou vir jou, nou kap ek jou, maar ek is baie skuldig al en baie mense is hier skuldig. Jy doen baie meer as wat baie doen. Daar's mense wat sonde doen en dit vir hulle self doen. En dan doen hulle daai sonde oor en oor en oor omdat hulle nooit bely nie en oopkom met dit nie. Weet julle wat? En nou gaan julle van julle vrek skrik. 33 jaar terug. Ek is iemand wat regtig, die Here het my vrygemaak. Ek sukkel nie met welles nie. En ek challenge nie die duiwel of iets nie, dat ek nou wil, die Here is vir my goed dat ek nooit porn wil kyk nie, want dis 'n lelike verslawendheid en ek sal nie sommer nie sommer nie. Ek sal nie vroumense kyk met ander gedaan. In daardie gebied is ek nou weer goed. Partykeer as ek rugby kyk en die bier loop so oor op 'n middag, 'n Saterdagmiddag wat dit nou baie warm is op die TV, dan smaak dit ek eet die TV op. So, ons almal het maar ons challenges. Maar weet julle, kan ek vir julle gou sê hoekom het ek, glo ek, by Welles heel oorwinning gekry? Ek is 'n maand bekeer. Ek werk met 'n vrou, 'n baie pragtige vrou. Alleen in 'n kantoor. Deur is toe. Ek wonder of ek nie nou moet sê vervolg nie. Dan gaan die mense beslis volgende week kyk. Maar okay. En ek werk met hierdie vrou alleen. Point 1, fout. Jy kry nie vir jou 'n prayer partner van 'n ander geslag nie. En jy sny jou vrou en jou man uit nie. Daar's te veel sulke huwelike al gebeur en ek hoor daai huwelike aan die ander kant is alweer uitmekaar Ek wil uit net, van daai prayer partners. Ja, 'n statement, want dit gaan van 'n prayer partner na 'n pair partner toe. Daar's as sy. Jy stel hom reg. Ek bedoel, jy het al oorgekom dat pastoor se seun by jou, kom ons sê nou maar by jou girl kuier. En weet jy wat? Ek wil sê hy pastoor se skuld hè. Dis daai ouetjie se skuld. Maar wie jou seer moet jy in 'n kerk kry? As jy 'n pastoor daar is, hierdie swaalkie geniet vir ons. Los die swaalkie rustig. Dat hy maar aangaan hier. Hy kan so af en toe sy opwagting hier deur die TV maak. OK. Sê vir my, een ding moet ek ook gou bylas voordat ek hier aangaan met my storie en dan gaan ons afsluit. Hoekom mense ook val, tweede en derde keer? Hulle deel nie met die wortels ordentlik nie. Definitief. Sê gou iets. Ek het net daar bo gesit en jy het my gevra, ons het gepraat of ek vry is. Dat ek myself verwonder of ek regtig vry is van alles af. Ek moes gaan regtig Ja, diep onder. Nou nie nou nie, Ja, tyd terug, nee, maar jou tyd woorde terug. was As toe ek sê 2016, toe praat ons oor 'n geval, toe sê ek, was jy toe al vry, toe sê jy, is ek regtig nou al vry? Korrek, dis korrek. En ek dink 'n ou is baie keer geneig om dinge vir jouself te hou of dinge binne in jou te hou wat gebeur het, want ek het daardie onvergewingsgesindheid nie daarmee gedeel nie. En ek dink dit was 'n wortel wat geskiet het toe. Want onthou, daar waar jy geplant is, op die einde van die dag, dit is die vrug wat jy gaan dra. Wanneer jy by Christus geplant is, sal jy sy vrugte dra. Maar wanneer jy by onvergewingsgesindheid geplant is, gaan jy daai vrug skiet. En dis waar die sonde begin het. Konstante hoë bloedsuikervlakke is die hoofoorsaak van tipe 2 diabetes, insulienweerstandigheid. En oorgewig. 'N Lae GI dieet kan help om bloedsuikervlakke te beheer, eetlus te demp en diabeteskomplikasies te voorkom. Manna bloedsuikerbeheertablette help om die GI van die voedsel wat jy eet met soveel as 43% te verlaag en daarom help dit om bloedsuikervlakke te beheer. Die produk kan saam met enige dieet gebruik word en is beskikbaar by alle apteke. Besoek mannaplus.co.za vir meer inligting. So gaan sit in jou binnekamer en deel. Deel. En kry iemand, Jakobus die laaste hoofstuk sê, bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Al is dit Nou wil ek hoe net hierdie storie vertel. Twee kantore van my vrou af in die polisie, ek was nog in die drugsquad. Ek is 'n maand gered, ek weet nie hoe werk duiweluitdrywing nie. Pas op as jy goed nie weet nie en alleen sit met 'n ander geslag. En ek sit ver van hierdie vrou af. Die volgende oomblik vat 'n mag my oor. Hoor gou mooi, mense, nie net 'n wellus mag of ek voel net ek wil aanlê by hierdie vrou nie. Ek voel duidelik ek gaan hierdie vrou verkrag. Ek hou nie my goed terug nie, mense. Jy wat wil gaan skinder oor my 33 jaar terug gebeur, gaan skinder. Ek gaan hemel toe. Ek is op pad hemel toe. En ek voel by myself ek gaan hierdie vrou verkrag. Dis nie eers ek gaan 'n date maak, ons gaan mekaar môre aand skelm sien. Dis ek gaan hierdie vrou verkrag. Ek kan vir julle sê, ek het een keer in my lewe gevoel hoe 'n verkragter voel. En dis baie gevaarlik. Hy gaan vir die daad. Dadelik. Ek was 'n polisieman. In 'n polisiekantoor sit ek. En ek staan op. Dank God dat ek al aan Jesus behoort het. En die helfte van my hart roep uit, ek moet gehelp word. Die helfte sê verkrag. Daarom moet ons ons hart, sy oë deurkruis die aarde en soek die harte wat onverdeeld op hom gerig is. Nie oor die ou wat vanoggend nie wou getuig nie, maar as jy nog nie wil getuig nie, is jy nie vry nie. En dan moet jy nou by 'n punt kom wat jy vrykom. Niemand kan iemand hier vry kry nie. Niemand. Hier's mense wat deur die week met my gepraat het, hoe wil hulle gaan en saam gaan bly? Ja. Nee, gaan man en gaan oreer, gaan mors. En gaan in die graf aan en dood. Dis wat ek net vir jou kan sê. Want as jy so arrogant is, vir my wat jou beraader is te sê, ek gaan en ek gaan oreer. Ek gaan God nie volg nie. Dis wat jy sê. Jesus moet een kant bly, ek gaan oreer. En dis nogal met 'n meisiekind wat al hier was en verskriklik hoogheilig is. Ek is so dik vir godsdiens. Mense wat met hulle koppe daarbo loop, hoe dien hulle die Here, maar hulle hart is ver van God af. Maar hoor gou hier. In my hart roep uit. En ek loop verby die deur. En die helfte wat uitroep na God toe, gryp ek die deurhendel en ek ruk hom op. En ek skree, Stella! Jy's toe al kaptein, majoor, wat? Ja, maar jy was toe al offisier. Ah. En ek roep, ja, dik ding, ja. Hoor wat sê, jy was 'n dik ding, maar in die polisie. En hoor gou, die volgende oomblik roep ek uit, Stella! En toe Stella aankom, staan ek voor hierdie vrou. Sy sê, wat is dit? Ek sê, ek wil die vrou verkrag. Van daai dag af het ek oorwinning. So oorwinning, want die duiwel het gesien ek openbaar hom. As jy jou sondes binne in jou hou en jy vertel nie jou vrou met wat jy suffer nie, en jy vertel nie vir ander wat jy mee suffer nie, gaan jy weer oortree. Jy moet oopkom en ooploop. Vandag, kyk, ek het baie foute, maar daar's een ding. Ek is nie met moedswillige sondes deurmekaar nie. Ek sê hierdie week vir mense wat my op podcaste bespreek. Ek lag so. Die een ou sê vir die ander ou, vir die dominee. Terwyl hulle my bespreek en daarna oor valse profete praat, obvious is dit mos nou ek ook. Maar hulle bespreek my oor die val. Ons gaan die volgende ding hier gaan ons 'n bietjie praat oor val. So, hou dop. Hoekom val mense in kerke? Ons gaan daaroor praat. Is dit skrif? Is dit nie skrif nie? Maar terwyl hulle ons bespreek, vir my bespreek, sê die een nogal vir die ander een. En ek dink hierdie ouetjie kan 'n baie goeie bediening hê. As hy sy hart met Jesus reg kry en binnekamer verhouding het. Maar ongelukkig breek hy nou net af. En hy sê eintlik is ons baie slap gees, sê hy. Slap agterin. Daai manne loop in Oekraïne rond en red mense en ek en jy sit en bespreek hulle hier. Hy het nogal 'n punt beet gehad. Hy bel my of ek het hom laat bel. Hy bel my net om vir julle te sê wat volgende week gaan gebeur. As ons daaroor praat, weer so 'n interview. Hy bel my en hy sê vir my en ek verduidelik hom Markus 9 raak jy ou soos 'n dooie toe Jesus die duiwel uitdryf. Johannes op Patmos het neergeval. Daniël kan op sy voete nie bly staan nie. Toe Salomo die tempel open, kan hulle nie op hulle voete staan nie weens die heerlikheid van God. Sy pa sê die week vir my. Ek hoor wat jy sê, Rooies, maar is dit Bybels? Ek sê hoor gou hier en ek gee weer vir hom al die skrifte. Hy sê ek hoor wat jy sê, maar is dit Bybels? Hoe help jy so 'n mens reg? OK, maar dit later. As dit voorheen in my lewe was, het ek hierdie mense bespreek en ek het hulle sleg gemaak. Maar wat sal dit van ons maak? Moet ek en jy nie maar ons oë op Jesus hou? En 'n bietjie oplig. Ek het die ouetjie jammer gekry want ek sien hy gaan 'n seun raak wat 'n baie goeie bediening gaan hê. So ek het liewerster vir hom begine bid dat hy daar uitkom en die liefde van Jesus ondervind. En liewerster mense wat dan vals is, gaan sien volgens Matteus 18 en hulle ophelp. Want Matteus 18 sê jy gaan sien eers iemand en daarna vat jy hom na die ouderlinge toe en daarna na die gemeente toe. So jy hardloop nie podcast toe en Facebook toe met iemand voordat jy nie self behalwe as jy geld kan kry. Behalwe as jy geld kan kry. My vrou kry nogal 'n goeie woord terwyl ons vir hierdie ouetjie bid. Wie het jou as regter aangestel oor God se kinders om te besluit? En weet jy, dit het my ook maar net weer aangeraak, want ek gaan ook baie keer maar oor die lyn. Wie het ek en jou as regter aangestel oor God se kinders? Kom ek en jy gaan tel hulle liewerster op. Nou, ek wil iets afkondig. Bedienaars daar buite wat seer gekry het. Ek wil vir julle 'n mobiele kamp hou. Ek gaan nie meer as 10 op 'n slag vat nie. Die eerste een wat my bel, maak ek die datum mee vas. So al bel jy oor 10 jaar of 2 jaar of 3 jaar, jy kan maar bel. Daar sal altyd 'n kampdatum wees, 'n mobiele kamp. Kom ek vertel gou hoe werk dit. Jy bel my, die oomblik as ek en jy datums vasgemaak het, ek en die eerste pastoor, of jy het geval, of jy het seer gekry, of wat ook al. Jy moet net jou sonde kan besef. Of jy is deur 'n egskeiding, of jy het niks fout gedoen nie, jy het net seer gekry. Ek wil regtig daar wees vir julle. Hoor gou wat moet gebeur. Ek het pak gekry nou die dag. Oor daai ander man wat die datum gesê het van die wegraping. Ek het hom openbaar en daarna, na hy vergifnis gevra het, toe het ek hom weer opgetel. Want dis mos hoe dit hoort. En toe het ek pak gekry, ek mag nie daai ou help nie, hy moet nou verlore gaan. Hoor gou mooi. Die eerste een wat my bel, maak ons 'n datum en dan adverteer ek dit. Dan kan nog 9 klim. Pastore wat seer gekry het, of jy geval het. Jy was nou die dag 'n pastoor, 40 jaar oud. Hy's op tik. Hy groet my, pastoor so en so. Ek sê, wow. Nee, jy's nou eers 'n tik op. Na jy bely het en weer reg herstel is, is jy weer 'n pastoor. Ons moet eers by daai punt kom. Moenie na my toe kom as jy wil self regverdig wees nie. Maar ek wil jou oplaai. Ons gaan hier tyd spandeer, ons gaan 'n bietjie rondry, ons gaan evangelisasie doen. Net vir 4 dae. So, pastoor daar buite wat sukkel, hulle bedienings is onder, hulle kry nie hulle bedienings aan die gang nie. Bel my, ek maak met jou 'n datum en dan kan die ander ook opklim en dan doen ons dit. I dropped the glass and I saw it shatter like the world that I knew as a child. It's getting harder to know what matters with the hatred and rage running wild. There's a dude on the news like a prophet of doom, spinning pain and he's making it fresh. It's the same old lies in a new disguise. Time to gear up and place your bets. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. I heard a boy took a gun in his pocket, opened fire at kids in his school. I see greedy people taking their profits while there's children that still begs for food. There's a man in a van who doesn't give a damn, killed men on the street in your name. I tell my eyes one time, if you have to cry, let the water wash your sins away. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. Feels like we're out of time to turn this thing around. We keep on doing wrong. Can you help us out? Father, we need you right now. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now. Oh Lord, if you hear me, we need you right now. We're growing weary of the greed all around. There's lying and crying, the innocent are dying. Oh Lord, we need you right now.